Baie welkom by Radio Bybelskool, aangebied deur Dr. Ben Booyens van die Weskus Leierskap Instituut. Die onderrigfilosofie van hierdie instituut is om jou prakties toe te rus vir die bediening. Met ander woorde, om aan jou basiese bruikbare kennis en vaardighede aan te leer. Hier is Ben. Ons het verlede keer met u gesels oor die inleiding tot die boek Levitikus. Vandag gaan ons kyk na die samevatting van die inhoud van die boek. Ons het genoem dat die boek in 2 verdeel kan word, naamlik hoofstukke 1 tot 10 en hoofstukke 11 tot 27. Hoofstukke 1 tot 10 handel oor die offers en aanbidding van God. Voordat die Israeliete die beloofde land kon binnegaan, het God eers aan hulle 'n duidelike beskrywing gegee van hoe om hom te aanbid deur 'n stelsel van offerandes, spesifiek diereoffers, in die tabernakel. Die tabernakel sou dan later vervang word met die tempel. God is heilig en vereis van hulle wat hom aanbid om ook heilig te wees. Heiligheid dra die idee van reinheid, afgeskei van sonde en om anders te wees. Levitikus 15 vers 31 sê, so moet julle dan die kinders van Israel van hulle onreinheid afsonder, dat hulle nie deur hulle onreinheid sterwe nie, deurdat hulle my tabernakel wat in die middel is, verontreinig. In hoofstukke 1 tot 5 maak God voorsiening vir 5 verskillende offers. Die eerste 3 is vrywillig en wys na God en is ontwerp om persoonlike toewyding en algehele oorgawe aan God. Hierdie eerste 3 was die brand, spys en dankoffers. Die dankoffer kom ook in een van 3 vorms, dank, gelofte of vrye wil. Elkeen het gesentreer op aanbidding en erkenning van wie God is. Die offers was nie om iemand te red nie, maar was 'n manier om die verhouding met die heilige God te onderhou. Die enigste offer waarvan die deelnemer nie kon eet nie, was die dankoffer. Die laaste 2 offers het gefokus op sonde, skuld en vergifnis. Hulle was verpligtend en word die sonde- en skuldoffers genoem. Dit was veronderstel om vergifnis te bied vir onopsetlike of onbedoelde sondes. By beide was 'n bloedoffer betrokke. Die skuldoffer het ook 'n restitusie ingesluit. Al hierdie offers is ontwerp om die aanbidders te herinner aan die heiligheid van God, die feit dat sonde hanteer moet word en dat vergifnis 'n plaasvervangende bloedoffer vereis het. In hoofstukke 6 en 7 kan u meer lees oor die reëls betrokke by die onderskeie offers. Ek verwys hier na Romeine 12 vers 1 vir die Nuwe Testamentiese offers vir Christene. Ek vermaan julle dan, broeders, by die ontferminge van God, dat julle jou liggame stel as 'n lewende, heilige en aan God welgevallige offer. Dit is julle redelike godsdiens. En in Hebreërs 13 vers 15 en 16, laat ons dan gedurig deur hom aan God 'n lofoffer bring. Dit is die vrug van die lippe wat sy naam bely. Vergeet die weldadigheid en mededeelsaamheid nie, want God het 'n welbehae aan sulke offers. In hoofstukke 8 en 9 het God die Aaronistiese priesterskap bevestig as die enigste amptelike erkende priesters. Hulle moes ook gereinig word en heilig wees om voor God in die tabernakel te fungeer, omdat hulle die volk voor God verteenwoordig het met betrekking tot sonde. In hoofstuk 10 toon die dood van Nadab en Abihu aan ons dat God ernstig is oor om heilig voor hom te wees. Die volgende gedeelte is hoofstukke 11 tot 27, wat handel oor heiligmaking en om heilig te wandel voor God. In hierdie hoofstukke word verskeie opdragte gegee met betrekking tot rein en onrein dinge en hoe Israel veronderstel was om 'n heilige lewe te lei wat hulle skei van ander volke. Dit was 'n roeping tot 'n heilige lewe. Die reëls in hoofstukke 11 tot 15 was hoofsaaklik vir gesondheids- en higiëniese redes en om Israel af te skei van die sondige kultiese praktyke van die volke rondom hulle. Die reëls was vir beskerming en reiniging. Hierdie reëls het ook betrekking gehad op onrein voedsel ensovoorts en is herroep en nietig verklaar deur Christus. U kan meer hiervan lees in Handelinge 10, waar Petrus 'n doek uit die hemel sien neerdaal het met rein en onrein diere op en dat God alles rein verklaar het. Hoofstuk 16 gee aan ons heelwat detail oor die belangrikheid van die dag van versoening. 1 keer per jaar moes die hoëpriester die allerheiligste van die tabernakel betree om versoening te doen vir die sondes van die volk. Hierdie versoening was egter net om die sondes te bedek. Slegs die bloed van Christus kan sonde heeltemal wegwas. Versoening het die idee van plaasvervanging, oordrag van sondes en offer. Dit was 'n afskynsel van Jesus Christus, se plaasvervangende soenoffer aan die kruis, en het 'n tydelike hantering van sondes meegebring voor die dood van Christus. Hoofstuk 17 benadruk die
dat bloedoffers noodsaaklik was om sondes te vergewe. Die boek Hebreërs wys egter duidelik daarop dat dit nie die bloed van diere is wat sonde vergewe nie, maar wel die bloed van Jesus Christus. Die diere se bloed was slegs 'n tydelike simboliese plaasvervanger. God het elke keer wanneer 'n dier geoffer is, vooruitgekyk na die kruis en dan sonde vergewe. Vandag, as ons ons sondes bely, kyk God terug na Golgotha en vergewe sondes as gevolg van dit wat Jesus Christus aan die kruis geoffer het. Hoofstukke 18 tot 27 bevat verdere instruksies of opdragte oor hoe om vir God afgesonder op eenkant gesit te wees en ook hoe om van sonde afgeskei te wees op verskillende vlakke van die lewe, insluitend immoraliteit en homoseksualiteit. Besonderhede wat die feeste en heilige dae aanbetref word ook gegee. Israel se 7 feeste was om 'n gebeurtenis vanuit die verlede te gedenk, om 'n huidige seëning te vra en om vooruit te kyk na 'n toekomstige vervulling. Alhoewel die bepalings van Levitikus nie van toepassing is op Christene vandag nie, is die basiese konsep van heiligmaking en heilige wandel voor God steeds geldig. Hier kan ons gerus kyk na 1 Petrus 1 vers 14 tot 16. Soos gehoorsame kinders moet julle nie jul lewe inrig volgens die begeerlikhede wat tevore in julle lewenswandel bestaan het nie. Maar soos hy wat julle geroep het heilig is, moet julle ook in julle lewenswandel heilig word, omdat daar geskrywe is, wees heilig, want ek is heilig. Die tema en doel van Levitikus. Moses het in Levitikus die openbaring van die heilige God aan Israel by die berg Sinaï opgeteken, om te toon dat bloedoffers noodsaaklik is vir die vergifnis van sonde, en wat God verwag van sy volk, wat 'n heilige wandel voor hom betref. Die toepassing is dat heilige God verwag, dat hulle wat hom aanbid en met hom gemeenskap het, self heilig in karakter en gedrag moet wees. Die lering wat uitstaan, is dat God heilig is, en alles en almal wat met hom in 'n verhouding staan, moet ook heilig wees. Heiligheid behels reinheid, afgeskei of op sy gesit, en om heeltemal verskillend te wees. Met ander woorde, ons moenie soos die wêreld lyk nie. Sonde moet hanteer word deur dit te bely en vergifnis te ontvang, voordat 'n persoon in 'n regte verhouding met God kan staan, of hom aanbid en met hom gemeenskap hê. Vergifnis van sonde vind plaas deur 'n aanvaarbare plaasvervangende bloedoffer. Offers sonder geloof en gehoorsaamheid is betekenloos. Israel se offerstelsel was nie ontwerp om te red nie, maar was 'n tydelike manier vir God se verbondsvolk om met hom gemeenskap te kan hê. Die offers is 'n voorskou van Christus se bloedoffer aan die kruis. God se heiligheid vereis dat ons 'n heilige en rein lewenswandel sal lei. Heiligheid is van toepassing op elke gebied van die lewe. Daarmee volstaan ons vereers en gaan volgende keer kyk na die boek Numeri. Onthou om 'n notaboek en 'n pen gereed te hou sodat u aantekeninge kan maak. Tot dan. Totsiens. Baie dankie dat jy saamgeluister het, en ons vertrou dat hierdie reeks, wat 1 keer per week op jou gunsteling radiostasie uitgesaai word, aan jou die nodige kennis verskaf. Skakel gerus weer volgende week dieselfde tyd in. Indien jy Ben wil kontak, doen dit gerus by 079 626 7597 of ben.boyens@gmail.com.